Groep graad 5 leerders in die primêre skool Blackheath het op 18 Julie meer as net 'n les ontvang nadat 'n klaskamer se plafon letterlik op hul koppe geval het. Behalwe vir een leerder wat vir X-strale geneem is, het niemand seer gekry nie. En terwyl hulle daarmee besig was om te werk, ons nou net 'n kraakgeluid gehoor. 'n Kraakgeluid en die volgende oomblik toe die plafon op ons afgekom of wat ook al. My hart het amper so vinnig geklop. Die dak is onlangs vervang, maar swaar ou buisligmonterings het glo veroorsaak dat die plafon losgetrek het. 16 van die skool se klaskamers staan tans leeg en sal eers weer gebruik kan word nadat die ou monterings vervang is. Okay, hierdie is die ou ene. Hierdie fittings is 30 jaar oud. En as jy dink aan hy tydsperk, hierdie goed was baie stewig gemaak en daarom, omdat hulle ouer materiaal gemaak is, is hulle baie swaar en ons dat dit die hoofoorsaak was van die ineenstorting. Die oplossing in die pad vorentoe is, hulle gaan die ekstra beveiliging in die plafonne aanbring en hulle gaan ook nuwe lig toebehore aanbring wat ligter is sodat 'n soortgelyke probleem voorkom kan word. Intussen moet die leerders nou in ander klaskamers wat reeds oorvol is, geakkommodeer word. Plafonne wat ineenstort, is egter nie al probleme wat die skool in die gesig staar nie. Soos julle kan sien hierso, val alles al basies uit mekaar uit. Ek wil net te hard druk nie, maar val dwars deur. Die hele deurraam is nou al los al. Ek kan nie sien dat die departement nog niks gedoen het om die goed te kom vervang nie. So hier van binnekant af kyk, Die voorman as die goed eendag loskom en val op kinders, dan gaan die mense weer sê ons weet nie wie se skuld is dit nie.